Nee, ons gaan hom ry nou. Okay. Ek gaan vashou. Okay. As jy bang is, kan jy my hand vashou. Okay. Ek sal probeer nie bang wees nie. Okay. Dis die wind vol fees met 'n fan broek aan jou kop. Ja, my hare is in mekaar, maar weet jy wat, ek gee nie eers om nie. Hierdie is verseker die beste dag van my lewe. Dit was definitief die beste dag van my lewe ook, want ek kon my dogter ook vir haar eerste helikopterrit vat. Okay, Jacques, jy is vir die helikopterrit? Ja nee, ek en Sien is bietjie lus vir hierdie vlug, dat ons bietjie gaan 'n flip of twee maak en laat ons maar die uiteinde van die vlug sien, lyk my seun se gesig. En is pa en Sien wat nou bietjie iets gaan saam doen? Ja, dit is maar 'n vaderlike ding wat ek en Sien doen. As ons bymekaar is, laat ons maar pa en Sien dingetjies doen. So, ons geniet dit maar. Het jy al helikopter gery? Wel, ek was vanoggend op my eerste vlug en ek het hom nou weer teruggekom en laat ek my seun van nog 'n vlug kan vat. So hy het nog nooit gevlieg nie. Nee. Ja. Ek sal graag die uitdrukking op sy gesig wil sien. Wat is jou naam? AJ. Speel jy lekker hier so in die son? Wat het jy alles al gedoen hier so by die windpompie? Ek het soos op die mega round gegaan en dit ek op die hoog slaai. Was dit lekker geweest? Was jy nie bang nie? Is lekker. Het jy alleen gegaan? Ja. Maar is jy bietjie bang om helikopter te ry? Nee. Want het lekker weet. Nooit in een helikopter nie. Sien jy uit, wil jy baie graag in helikopter ry? Denk jy het gaan lekker wees? Ja. Hey, papa se hand vasthou. Ja. Denk jy hy gaan bang wees? Ja. Gaan sy broek bewe? Ja. Denk jy so? Makkelijk. So jy... Hy pas na nou in die helikopter as die bakkies daar gery het. Dis lekker. So hy gaan bang wees, nie jy nie. Staan by Roan Kreer, baie dankie, dit was 'n lekker rit. Ja, is 'n plezier, ek bly dit geniet. Asse, ons koop ons vlieg weer, baie lekker saam met jou. Naas julle. Asse, ek sien jou.